Ek is Ellen van Sail. Het is voor mij baie belangrijk om bij een omgeergroep ingeskakeld te wees. En ek wil julle bemoedig daarmee. Weet je, als ik denk aan mekaar, dan denk ik aan ons omgeergroep, aan mijn omgeergroep. Nou, partij noem het kleingroep, partij noem het celgroep, ik noem het omgeergroep. Hulle gee rarig om vir een mens. Hulle het my baie, baie bemoedig, deurgedra deur baie moeilike tye, my hele lewe lang. Ek boer nou al omtrent 11 jaar aan hulle. En daar is nie een manier wat ek sonder hulle wil wees of sal wees nie. My seun is nou 2,5 maande gelede oorlede. Hy is 3 weke in die hospitaal gewees met COVID. Ons het baie gebid, ek het dadelijk vir Bux hulle gebel. En Bux het die omgeegroep gebel, hy het Moreletta se gebedsgroep geskakel en allemaal het gebid. Maar die Here het besluit om hom te vat. En hy is na 3 weke oorlede. Nou, jy weet, wanneer so iets met een mens gebeur, jy is kwaad, jy is teleurgesteld, want jy het gebid, jy het geglo, hy gaan gezond word. Ek het geworstel met die Here, dat jy het baie vra wat jy wil vra. Maar elke keer wat ek mismoedig gevoel het, wanneer ek eensaam gevoel het, hartseer gevoel het, het een van die omgeegroep of my bemoedig met 'n kaartjie, of hulle het vir my ingetree en onmiddellik vir my gebid, of hulle het my gebel. Sonder hulle sou ek dit nie kon gemaak het nie. En vir die wat nie aan 'n omgeegroep behoort nie, ek wil hulle regtig bemoedig. Sluit dadelijk by een aan. Hulle is daar vir jou, hulle is daar vir mekaar. Hulle bemoedig mekaar in tye van nood, in tye van hartseer, in tye van wat jy ook al nodig het. En wat ek sonder my omgeegroep leier en sy vrou sou gedoen het, weet ek nie.